ons hoor praat oor daai ou balie van Amerika. Wie? Die groot ding, maar ek het hoor hy's 'n kernwapen genius. Sy navorsing van kernwapens in die hande van selfs die kleinste moontlike militante groep. Wat 'n klomp skaak. Wie dink die IAEA wil net terugsit en kyk hoe nuus oral versprei? Kyk na Suid-Afrika. Help. Kyk hoe die tyd vir grootpas tot gemaak het. Jy kan nie die logika van die staters en militante verwag nie. Die wêreld is vol ryk kern. Dis waar die gerugte begin. Dis al. Ja. Dit is reg. Guard post captured. Subject on board. Leave the rest to us. Ops list updated. Okay, subject is in. Extraction arrived at mother base. Unit function added. Develop. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete.
Analysis complete. Analysis complete.
Ek wil nie prik nie. Lie down. Get down. Weather will clear shortly.